As 'n film gehoor al ooit verdeel het, is dit die verwerking van Charlotte Brontë se Wuthering Heights. Dit gaan oor die wille Cathy wat verlief raak op die bevoeterde Heathcliff op die windverwaaide moors en die gevolge. Visueel is Wuthering Heights pragtig. Kostuums, produksieontwerp en kinematografie. Die resensies is verdeel oor Jacob Elordi as die woeste Heathcliff en Margot Robbie met haar Barbie bagasie as Cathy. Pas hulle in die rolle? Emerald Fennell het stukke van die verhaal uitgelaat en sommige karakters uitgeskryf. Sy behou die spokerige atmosfeer van 'n donker, gedoemde romanse wat afstuur op 'n tragedie. Wuthering Heights in teaters. King and Conqueror op M-Net is nie op die Game of Thrones gehoor gerig nie. Dit gaan oor die titaniese geveg oor die Britse kroon in 1066 by the Battle of Hastings. Daar is dramatiese gevegte en bloeddorstige oorloë. Is dit vir jou? King and Conqueror maak die reuse gevegte en botsings oor die Britse kroon en die konfrontasie tussen die Franse en die Engelse verteerbaar, ook toeganklik vir moderne gehore, want dit plaas hierdie veldslae in konteks oor families en gierigaards wat gebots het. Jy sal gou agterkom of hierdie drama jou soort reeks is. King and Conqueror op M-Net en DStv Catch Up. Jy kan hierdie resensies op Ontbytsake se webtuiste lees. Volgende week praat ek oor 'n kommersiële aardse Landman en die komedie Burbs. Lekker fliek en stroom.